Hi, ek is André Swarpel. Hi, ek is Annel Boshoff. En vandag praat ons saam oor social media en die gevare en die geleenthede daarvan. Nou, ek en Annel het die laaste paar weke een bietjie saam gepraat oor wat is die gevare daarvan, en ons het dit soos 'n bokskry ding gehad, waar ons saam teen mekaar probeer veg het om te kyk, wat is die verantwoordelike ding wat 'n Christen wil doen. En as jy dit nog nie gesien het, jy gaan kyk asseblief na ons ander video's. Maar vandag wil ek en sy saam in die selfe span wees om jou te waarsku, dat social media het waarskynlik 'n ander agenda as wat Jesus het. Een goeie voorbeeld hiervan is bijvoorbeeld iets neutraal soos 'n kers. Is kersen goed of sleg? Wel, mens kan die argument maak dat kersen is amazing, dis romanties, dis mooi, skep atmosfeer en is 'n lewensredder wanneer Eskom ons luid sê. So met ander woorde, as jy 'n kers sien, moet jy eintlik opgewondenheid in jou hart voel, want dis iets moois en goed. Maar net deur die situasie te verander, kan jy iets anders te sien. Ja, jy kan sien dat dit dalk romanties is, maar dit los vetkoele. Jy kan ook sê dat Eskom ons het kersen nodig, maar dit is juist een teken van korrupsie. En verder meer, kersen kan maak dat jy jou huis afbrand as jy die hele aand aan vergeet. So dit is nie altyd positief, nie, dit kan ook as negatief gesien word. Op dieselfde manier wat een mens goed of sleg kan voel oor iets soos kersen, afhangende van die situasie om dit, is sociale media ook bezig om vir my en jou te kleer om verskillende goeders van ons lewensraak te sien elke dag. Vat bijvoorbeeld ietsie wat so controversieel is soos die inentingsdeesdae. As jy iemand is wat sy vriende baie positief daarover voel, as jy die goeders gegoogel het om te sê, weet jy wat, hier is baie navorsing hierin en dit is 'n wonderwerkende lewensredder op die stadium, sal jy meer waarskynlik geneig wees om die inenting te wil kry. Ek bedoel, jy het al die feite tot jou beskikking en het lyk of die mense om jou allemaal saamstem, dit is die goeie ding om hom te kry. Gaan vir die jab en kry hom. Maar Andrei, baie mense se invloed is van die aard dat hulle teen inentings is. Redes soos, is dit werklik betroubaar? Dit het so vinnig tot ons beskikking gekom. Wat is die neeweffekte? En hoe gaan dit ons in die langtermyn beïnvloed? So, daar is verskillende invloede, dit hang af wie jou vriendegroep is en wat artikels en navorsingsstukke jy lees. Dit is nie die enigste opsies wat ons het tot ons beskikking nie. Jy is nie net pro of teen die inenting nie, daar is ook nog 'n derde kant aan dit. Op sosiale media koppel party mense dit aan godsdienst. Openbaring, die merk van die dier, daar word gesê dat die inenting gaan 'n chip vat en jy gaan die merk van die dier ontvang. Daar is verskillende mense wat verskillend na hierdie inenting opskrif kyk. En dis wat dit so interessant en so vreesaanjaend maak. Wie jy op die einde van die dag vertrou om jou vriende te wees op Facebook, die goeders wat jy Google en wat jy nou luister, is definitief stemme wat jy meer van gaan hoor en wat jou opinie gaan kleer. Die goeie nuus vir ons Christene is, dis nie die eerste keer dat hierdie wêreld so werk nie. Om die waarheid te sê, 'n groot gedeelte van die Bybel probeer juist dit doelbewus regkry wat sosiale media vandag van self regkry. Annel het nou gepraat hierso van Openbaring en dis 'n baie goeie voorbeeld. Openbaring dink ons altyd gaan oor die eindtye, maar eintlik as 'n mens gaan kyk in die situasie wat dit geskryf is, het dit gegaan daaroor dat die skrywer gevoel het die eindtye moet naby wees, want hier's 'n grootskaalse Christelike vervolging wat voorlê. En daar's goeders wat aan die gebeur was wat hy gesê het hierdie moet gestop of teen gewaarsku moet word, want dit kan nie so aangaan nie. Sien wat gebeur het was, die Romeinse Ryk was besig om die konteks te verander. Gelowiges het nog altyd God aanbid. Maar toe gaan die Romeinse Ryk en sê, hulle wil dit bietjie aanpas. In plaas daarvan dat mense hulle gode kan aanbid en aangaan wakkies op wat jou God is nie, probeer hulle toe net dit reframe in 'n nuwe betekenis om te sê, jy kan nog steeds aangaan en aanbid. Die enigste ding wat bykom is, ons gaan 'n standbeeld van die keiser, van Caesar, oprig in die tempel. Want hy is eintlik ons God wat ons veilig hou en 'n beter wêreld bring vir ons almal wat in hierdie ryk bly. En dan gaan Openbaring en sê, ons kom agter wat hier aan die gebeur is. Ons kom agter, die Romeine is besig om die konteks te verander. Hulle wil ons geloof vat, ons aanbidding vat en eintlik dit herstruktureer deur dit dieselfde te hou sodat dit nou oor Caesar moet gaan in plaas daarvan dat dit oor God gaan, dat dit oor Jesus gaan.
En dis hoekom daar dan bijvoorbeeld in Openbaring 14 die volgende staan, wat als een mens dit net recht verstaan en die context in gedachte hou, kom je achter wat Openbaring probeer doen. Dit probeer dit wat die Romeine doen, net bykie in die licht sit, zodat de mens weet waarmee hulle bezig is. Die gedeelte wat ik vir ons wil lees, kom uit Openbaring 14 uit. En nou Openbaring 14 begin in vers 6 met een engel wat een boodskap bring. Die eerste boodskap is, God is die skepper, God wat almachtig is, hy is groot, hy is sterk. Moet nie vergeet hoe groot Godse krag is nie. En dit is tydig een boodskap vir die Romeine, wat bezig is met hulle reframing of nieuwe betekenis gee aan die bestaande symbole. Maar ook vir die Christene is, onthou net, God is groter as die ryk hierop. God is meer. Maar dan gaan het verder ook. En dan kom ook een tweede engel, en ek wil hierdie gedeelte vir ons lees, want hierdie tweede engel bring eindelijk die boodskap van die waarskuwing is. Dit is in Openbaring 14 vers 8. Een tweede engel het achter die eerste een aangevlieg en uitgeroep, geval, geval, het die grote Babylon, wat al die nasies van die dwelmdrank van haar onsedelijkheid laat drink het. Met andere woorde, daar is een gevaar vir die mense wat val vir hierdie boodskap. En dan kom een derde engel wat het verduidelik. Een derde engel het achter die eerste twee aangevlieg en hard uitgeroep. Wie die dier in sy beeld aanbid en een merk op sy voorkop of op sy hand aanvaar, sal die wijn van Godse toren moet drink. Dit word onverdin in die beker van sy oordeel ingeskink en die teenwoordigheid van die heilige engele en die lam sal hy met vuur en swaal gepeinig word. Die rook van hierdie pijniging stijg tot in alle eeuwigheid op en die mense het dag en nacht geen rus nie. Hulle wat hierdie dier in sy beeld aanbid en die wat die merk van sy naam aanvaar. En dan kom die waarskuwing. Hier het die gelowiges volharding nodig. Hulle wat die gebooie van God nakom en in Jesus bly glo. Die Openbaring is hier bezig nie om te praat van die einde van tye van een abstracte dier of een beeld nie. Dit praat hier so baie konkreet daarvan dat die keizer bezig was om een beeld van homself in die tempel op te rig. En as jy in die tyd dan wou gaan aanbid het, moes jy terselfde tyd ook die Caesar aanbid het en hom jou God gemaakt het. Om handel te drijf moes jy Romeinse skakels gehad het. Jy moes die merk van die dier op jou gehad het. Jy moes ingepas het in hulle wereld. En nou gaan die skrywer van Openbaring, Johannes gaan hulle sê, pas op net, Rome is bezig om ons aanbidding te probeer herstruktureer, so dit nie meer oor God gaan nie, maar oor Caesar. Moenie hier verval nie, God is die almachtige God, hy is die skepper God. Moenie van hulle die wijn van hulle drink nie, moenie val daarvoor nie. Die vroege Christene wat hierdie boodskap gehoor het, was eindelijk baie clever gewees. Want hulle vat woorde wat politieke agendas gehad het, en hulle gooi dit heeltemal na Jesus' kant toe. Een woord soos Ecclesia, wat beteken het, dat mense kom by mekaar om die keizer te aanbid, vat hulle en hulle gebruik die woord, kerk, om te beskryf dat daar, by die kerk, is dit 'n byeenkomst van Christene, wat in Jesus geloof, wat by mekaar kom om God te dien. Die keizer is nie hulle God nie. Hulle ontken daar heeltemal. Die vroeë Christene vat ook een woord, evangelion, wat evangelie beteken. Wat een politieke woord was, wat eindelijk beteken het, ons het een agenda opgestel om net te sê, dit is hoe die Romeinse Rijk uitbrei. En ons word net groter. Maar die Christene vat daai woord vir hulle self. En hulle gebruik dit as die woord wat gebruik word tot vandag toe, evangelie, om die goeie nuus te verkondig, dat Jesus Christus die Here is, dat die keizer nie God is nie, dat Jesus die Seun van God is. Die vroeë Christene doen dit om uiteindelik die vraag te vra, in wie se koninkryk wil jy wees? Die koninkryk van die keizer of die koninkryk van God? Jy moet besluit. Of gaan jy aanvaar dat keizer ook God is en buig? Of is jy bereid om jou lewe op die spel te sit? In wie se koninkryk wil jy wees?
diezelfde ding wat Anelda vir ons uitgelig het, van hoe die vroege Christene probeer het om dit wat die Romeinse Ryk gedoen het weer om te draai, om het oor Christus te maak, is sosiale media bezig om vandag met my en jou ook te doen. Ek en jy, dit wat ons dink, dit wat ons doen, wat vir ons normaal is, wat aanvaardbaar is, word alles ingekleerd deur die goeders om ons. Ons is bezig om waarde te kry van sosiale media, WhatsApp groups af. As ek en jy sien dat allemaal ongeskik en moeilik met mekaar is, is die geneigtheid dat ek en jy dink is aanvaardbaar om het ook so te doen. Die norm pas ons aan. En dit is die groot gevaar ook van sosiale media. Dit waarvoor ek en jy onszelf uitleen, het een groter impak as net wat ons dink van inentings en misdaad en korruptie. Dit is bezig om vir my en jou te beïnvloed wat ons prioriteite is, wat aanvaardbaar is en wat onaanvaardbaar is. Ek dink ons wil jou net terugbring om te vra, in wie se koninkryk wil jy wees? Besef jy dat sosiale media jou denke vorm, dat jy anders begin dink oor goed as gevolg van die posts wat jy sien, die invloed op jou sosiale media? Ek dink ons moet vra, Jesus, wys my wat jy sien, eerder as wat ons die hele tyd dophou, wat die wêreld wil hê ons moet sien, wat die wêreld se agendas is. En ek dink dis die realiteit wat ons vandag hierso net wil oopmaak. Daar is baie agendas daar buite, en hoe jy voel oor goeders is absoluut jou reg om jou eie keuse te maak. Maar achter dit alles is daar eindelijk een strijd aan die gang van wat jy gaan toelaat om jou te beïnvloed. Is dit die wereldse agendas, mensese opinies, of is jy bezig met iets meer en is jy bezig om te bou aan die hemelse koninkryk? Van een God wat aarde toe gekom het, mens geword het, gesterf het, die dood oorwin het, en my en jou deel wil maak van iets groters as onszelf. As ons luister na die wêreld en die wêreldse opinies en wat vir die wêreld aanvaardbaar is, is daar 'n klomp van ons waardes wat prysgegee kan word. Maar as ons luister na Jesus, dan glo ek en Anel 'n mens ontdek wie hy regtig is. So baie sterkte vir die week, en ons wil net dit vir jou wys vandag, dat jy is besig om op al die groepies wat jy is en op social media, is jy besig om beïnvloed te word sonder dat jy dit weet. Maar is die goeie nuus, jy is ook besig om 'n invloed uit te oefen. So om ons te help om hierdie week reg af te skop, Anel sê jy vir ons bid. Liewe Here, ons is gebroken as mense. Niemand van ons is perfek nie. En ja, ons laat toe dat ons vriende ons beïnvloed, al van het ons kan loop. As 'n maatjie iets kan doen wat ons nie kan doen nie, probeer ons harder of ons raak kwaad. Here, en steeds probeer ons op sosiale media by die wêreldse standaarde uitkom. Maar ons besef nie elke dag wat sy invloed dit op ons kan hê nie. En ons vergeet dat ons nie moet kyk wat die wêreld van ons verwag nie, en selfs wat ons vriende van ons verwag nie. Maar dat ons moet opkyk en vir u moet vra, Here, wys my wat is reg en wat is verkeerd en wat u sien, help my om die wêreld deur u oë te sien. U is die een wat nog altyd uitreik na ons toe. Ons wat nie eintlik goed genoeg is om eers u kinders genoem te word nie. Maar vandag sê ek net weer eens dankie. Dankie dat ons die evangelie het. Dankie dat ons, al is ons nie in 'n kerk nie, by mekaar kan kom op sosiale media. En dankie dat ons kan bid. Gaan asseblief saam met ons deur die week en gaan saam met almal wat in die hospitale is, wat by die huis is, wat siek is, wat die mense het, wat vir hulle kan kos aandra nie, wat nie weet hoe om uit te gaan, om kos te gaan koop nie. Ons dink aan hulle en ons glo dat U by hulle is. Amen.